Vanaand in die nuus, Suid-Afrika groete groote wat sy kameralens as wapen ingespanne teen apartheidse ongeregtighede. Joernaliste van 'n TV-stasie in Ecuador loop deur onder bende geweld wat dreig om na ander lande oor te spoel. En het Bafana briek aangedraai in hulle Afghan opwarmingsstryd teen Lesotho of het hulle harde bene gekou? Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. Dit sal 'n groot onreg wees as die legendariese fotograaf Pieter Magubane se naam nie by die land se geskiedenisboeke ingesluit word nie. Met die lofprysing het president Cyril Ramaphosa die toon aangegee vir Magubane se verewiging as 'n joernalistieke reus. Die internasionaal bekroonde fotojoernalis is op Nuwejaarsdag in die ouderdom van 91 oorlede. Hy is telkens tydens sy begrafnisdiens in Johannesburg beskryf as iemand wat nooit moeg geword het om die apartheidsregering te beveg nie. Die president het die huidige geslag joernaliste aangemoedig om in Magubane se voetspore te volg. 'n Spesiale provinsiale begrafnis is aan hom toegeken vir sy rol in die stryd teen apartheid. Ramaphosa het gesê Magubane het sy kamera as wapen ingespan teen die ongeregtighede van die apartheidstelsel. Just as his generation of journalists held the powerful to account, we continue to count on today's generation of media workers to fulfill this noble act and role without being hindered, obstructed or censured. Volgens die president is dit danksy moedige stryders soos Magubane dat die wêreld bewus geword het van die apartheid gruweldade. I did not leave the country to find another life. I was going to stay and fight with my camera as my gun. I did not want to kill anyone, though I wanted to kill apartheid. And a freedom fighter he was. As the New York Times obituary put it, Peter Magubane's images documenting the cruelties and the violence of apartheid drew global acclaim. Ramaphosa het gesê in die bestel word mediavryheid beskerm en joernaliste se werk gerespekteer. Hy het bygevoeg dat daar ook nou gedink moet word aan joernaliste wat in die oorlog teen Hamas in die Gaza-strook dood is. When we look at the world today, we see journalists being arrested, persecuted, and even being killed for doing their work. As we bid farewell to one of our own legendary journalists and artists and photographer, I ask that we remember the more than 100 journalists and photographers and media workers who have been killed in Israel's genocidal war on the people of Gaza. Magubane is in die Volhuis Gedenkpark begrafplaas ter aarde bestel. Hy laat sy kinders, kleinkinders en agterkleinkinders agter. Intussen is Dr. Magubane tydens sy begrafnisdiens in die Goudstad bestempel as 'n vryheidsvegter wat apartheid beveg het met die druk van 'n knoppie. It's a jazz song. 'n Afskeidslied vir Dr. Pieter Magubane deur die jazzlegende Abigail Kubeka. I tell you it was burning, and I know. Magubane se familie het hom as meer as net 'n inspirerende fotojoernalis beskryf. One of the things I often think about as his daughter is that there were many crossroads at which I felt very confused at the road my father took. As a true daddy's girl, I wanted nothing more but to be with him all the time. It took me growing up to begin to understand the kind of man he was. Magubane is in 1932 gebore en sy loopbaan het in 1955 begin.
Hy het bekendheid verwerf deur sy ikoniese beelde wat die lot van die gemarginaliseerde swart meerderheid in die land blootgelê het. Vir sy journalistieke vriende was hy 'n formidabele figuur. His pictures were forwarded to the International Defence and Aid Fund for South Africa and the ANC and assisted in mobilizing the international community to support the struggle against apartheid. Magubane het vreesloos van die hartverskeurendste gruweldade in Suid-Afrika vasgevang en baie het in sy voetspore gevolg. Wherever they go, you follow them. If you see them jump into cars, jump into car as well. And then if you get lost, we'll bring you back or you'll find yourself back home. So I did that. And all I want to say right now is that thank you for the opportunity that Peter Magubane gave me. I was asking for a film. He did not give me his film. He gave me time. Magubane is met 'n provinsiale amptelike kategorie 2 begrafnis vereer. When they said a picture is worth 1,000 words, I think they meant Dr. Magubane. And therefore I want to thank you, President, for agreeing and accepting our requests to honor this great man of our country. Mede-fotograwe het 'n laaste eerbetoon aan Magubane gelewer op pad na sy laaste rusplek in die Volhuis Gedenkpark begraafplaas. En so is die onbaatsugtige bekroonde fotograaf se laaste hoofstuk met waardigheid afgesluit. Die Konstitusionele Hof in die Demokratiese Republiek van die Kongo het 2 aansoeke wat die land se verkiesingsuitslae betwis verwerp. Die hof hou vol die huidige president Felix Tshisekedi het inderdaad 73% van die stemme ontvang. Onafhanklike waarnemers het wydverspreide ongeruimthede en logistieke probleme tydens die verkiesing op 20 Desember aangemeld. Die Konstitusionele Hof het beslis dat onreëlmatighede nie die algehele uitslag kon beïnvloed het nie, aangesien die kandidaat met die naasmeeste steun, Moise Katumbi, slegs 18% van die stemme op hom verenig het. Tshisekedi sal na verwagting op 20 Januarie vir 'n tweede termyn ingehuldig word. Die dra van gesigmaskers is van vandag af weer verpligtend in Spanje weens 'n skerp toename in griep en COVID-19 gevalle. Dit nadat sommige streke reeds verlede week pasiënte, besoekers en personeel versoek het om maskers te dra. Die streke sal die regulasie opskort as griep en COVID-syfers na 2 weke daal. Spanje was van die laaste lande in Europa wat COVID-19 regulasies opgehef het. Inwoners moes steeds tot Julie verlede jaar in gesondheidssentrums en apteke maskers dra. In nog internasionale nuus het Peru se gewapende magte op sy grens met Ecuador ontplooi. Dit kom te midde van vrese dat die toenemende bendegeweld in sy buurland die hele gebied kan destabiliseer. Die Peruaanse eerste minister Alberto Otarola het die aankondiging gedoen kort nadat swaar gewapende mans beheer probeer oorneem het van 'n televisiestasie in Ecuador. Die aanval volg 'n dag nadat president Daniel Noboa 'n nasionale noodtoestand in Ecuador afgekondig en 22 bendes in die land as terreurorganisasies gelys het. Die gewapende mans het tydens 'n regstreekse uitsending by 'n ateljee van 'n openbare TV-netwerk ingebars en die aanbieder, joernaliste en ander personeellede as gijslaars geneem. Die aanbieder, Jorge Rendon, sê die mans was gewapen met langafstandwapens en het klapmisse gedra. Personeel is beveel om op die grond te lê voordat daar op hulle losgebrand is. Een van ons kameramanne is in die been geskiet, nog een se arm is gebreek. Die polisie is in kennis gestel en was binne enkele minute hier. Owerhede het bevestig dat hulle weer in beheer van die televisiestasie is. Minstens 10 van die aanvallers is in hegtenis geneem. 'n Gespanne atmosfeer heers in die hoofstad Quito. Inwoners sê hulle vrees verdere geweld. Ons is gevra om vroeg van die werk af huis toe te gaan en weg te bly van verdagte voorwerpe. Mense is nie net bang nie, hulle is vreesbevange. Jy kan die senuagtigheid in die lug voel.
Die aanval op die TV-stasie is die jongste sedert die ontsnapping van die leier van een van die land se magtigste bendes uit die tronk die afgelope naweek. Geweld het in tronke uitgebreek, polisiebeamptes is ontvoer en ontploffings insluitend motorbomme is oor die land aangemeld. President Neboa het die toestand as interne gewapende geweld bestempel en 'n 60 dae lange noodtoestand afgekondig. 'n Aandklokreël geld en die polisie patrolleer landwyd strate in stede en dorpe. Die minister van Justisie, Ronald Lamola, sê hy is vol vertroue dat Suid-Afrika 'n uiters bekwame regspan en sterk saak teen Israel het. Lamola lei die Suid-Afrikaanse afvaardiging na die internasionale geregshof in Den Haag in Nederland, waar die saak môre en Vrydag aangehoor sal word. Suid-Afrika beskuldig Israel van volksmoord oor sy optrede teen die Palestynë in Gaza. Meer as 23.000 Palestynë is sedert Oktober in Gaza dood in Israel se lug- en grondaanvalle teen Hamas. Suid-Afrika is vol vertroue dat sy klag by die internasionale geregshof sal lei tot die beëindiging van wat hy as volksmoord bestempel. Hy beskuldig Israel dat hy die Geneefse konvensie op volksmoord oortree het en vra dat die hof tydelike maatreëls aankondig wat Israel sal dwing om die aanvalle op Gaza te staak. As a people who once tasted the bitter effect of dispossession, discrimination, removals, racism and state-sponsored violence, we are clear that we will stand on the right side of history. Israel, wat hom in 'n ongewone stap in die hof sal verdedig, ontken ten sterkste dat sy optrede op volksmoord neerkom. Die land se president Isaac Herzog het vroeër Suid-Afrika se klag as barbaars en verregaande bestempel. Intussen het die Amerikaanse minister van buitelandse sake, Anthony Blinken, samesprekings met die president van die Palestynse owerheid, Mahmoud Abbas, in Ramallah in die Wes-oewer gevoer. Honderde Palestynë het die strate ingevaar om teen die besoek te betoog. Die samesprekings vorm deel van 'n streeksbesoek te midde van toenemende kommer in die VSA dat die konflik na ander lande gaan uitbrei. Amerika hou vol dat hy Israel steun in sy poging om homself te verdedig. Volgens Blinken is die tol van die oorlog op burgerlikes in Gaza egter te hoog en moet Israel stappe doen om die lyding te verlig. Mynbedrywighede by Impala Platinum se Royal Bafokeng myn in Rustenburg Noordwes is hervat nadat mynbestuur 'n skikkingsooreenkoms met die Nasionale Mynwerkersunie bereik het. Meer as 2000 werkers het in Desember verlede jaar 'n onwettige ondergrondse sitstaking by Impala se perseel in Bafokeng gehou. Dit het tot die afdanking van 38 werkers gelei. Die werkers het gestaak oor opgehoopte pensioenfondsuitbetalings, belasting op bonusse en die historiese winsdelingsooreenkoms vir werknemers. Die Kommissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie het die dispuut oor die winsdelingsooreenkoms besleg. Kragtens die ooreenkoms ontvang werkers reeds volgende maand vergoeding uit die skema. The money that workers have been demanding currently, who are in an unlawful strike, the company has agreed that it is going to pay back that outstanding ESOP scheme money, which belong to the 2022 Royal Bafokeng ESOP scheme. So the payment will be effected during the first week of February 2024. So the management also agreed that the suspensions of the 38 employees who participated in an illegal underground sit-in at the operation last year. So those suspensions have been lifted, and the employees have been issued with final written warnings. Ons kyk nou na 'n kort samevatting van die markaanwysers. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Maart hoofsaaklik gedaal.
Die prys van witmielies is R3.703 per ton, wat R88 laer is. Koring kos R3 minder op R6.240 per ton. Sonneblom se prys is R8.646 per ton, dis R52 laer, en soja kos R8.266, wat R47 minder is. Bafana se eerste wedstryd teen Mali in die Afrikaans beker toernooi in die Fokus sal die toon aangee vir die res van die sokkerskouspel. Dis die mening van die kaptein en doelwagter Ronwen Williams. Die Suid-Afrikaners pak Mali op 16 Januarie in Korogo. Die onervare span mik daarna om skeptici stil te speel. Suid-Afrika het in die vorige toernooi in die kwartfinale vasgeval. Intussen is geen doele aangeteken in Bafana se opwarmingswedstryd teen Lesotho in Atteridgeville, Wes van Pretoria nie. Slegs 3 Bafana-spelers het voorheen aan 'n Afrika-Nasies beker toernooi deelgeneem. Williams, sy onderkaptein Percy Tau en Themba Zwane in 2019 in Egipte. Die spelers besef 'n positiewe begin in die Fokus is noodsaaklik. The main thing is to collect points, especially come next week. You know, our opening game is so important. It's going to be a tough one. We saw the result over the weekend. You know, they had, I think they won 5-2 or something, 6-2. So it's not going to be easy, you know. But the main thing is to have control over your own destiny. Bafana spelers het baie selfvertroue gekry onder leiding van die 71-jarige Belg Hugo Broos, wat 7 jaar gelede die toernooi met 'n verswakte Kameroense span gewen het. Broos glo hy beskik oor 'n gebalanseerde span met 'n mengsel van jeug en ervaring wat 'n opskudding in die toernooi kan veroorsaak. Die middelveldspelers Zwane en Themba Monare is die mees ervare spanlede. You choose really all young players, and before you play one game, you're already out. Because those guys don't have the experience. So you need also to have a good mix. And that's why I choose Tabak. Hoewel Zwane vorige Nasiesbeker ervaring het, maak die 34-jarige Monare sy debuut. We bring a different piece to this beautiful puzzle. So I think that everyone is learning from each other, and I think that, yeah, that's true. We learn a lot from the Sundowns guys. The Sundowns guys, they do a lot of traveling and they play a lot outside the country. Die 20-jarige middelveldspelers Osborne Apollos en Jaden Adams is die melkbaarde in die Bafana groep. Suid-Afrika se voorste manstennisspeler Lloyd Harris het minder as 'n uur nodig gehad om die Spanjaard Daniel Rincon met 6-2 en 6-2 te klop in die kwalifiserende rondes vir die Australiese Ope toernooi. Harris het verlede jaar weens beserings tot 149ste op die wêreldranglys teruggesak. Hy moet daarom nou vir die Australiese Ope toernooi kwalifiseer. Hy kom in die volgende ronde teen die Fransman Kieran Jacquet te staan. Die eerste Grand Slam van die jaar begin Sondag in Melbourne. En so kom ons aan die einde van nog 'n baie besige nuusdag. Onthou kykers kan ons ook op YouTube volg. Soek net SABC Nuus en volg ons daar. Jy's baie welkom en so bly jy altyd op hoogte van die nuus van die dag in jou taal. 'n Mooi aand verder, totsiens. Dis tyd vir die weer. Goeienaand en hartlik welkom. Kom ons kyk na ons weervooruitsigte vir vandag en môre. Vir vandag sien ons reën word verwag in grootste gedeeltes van die land. Ons sien 'n 80% kans vir reën. Dit strek vanaf die dele van die Oos-Kaap tot en met Noordwes. Vir môre word reën steeds verwag in grootste gedeeltes van die land. Andersins mooi weer langs die Weskus.
Vir vannag is daar waarskuwings uitgereik, 'n geel vlak 2 en 4 waarskuwing vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van die Noord-Kaap, dele van Noordwes en dan ook in die Vrystaat. Dan is daar ook 'n waarskuwing uitgereik vir swaar reën wat verwag word in dele van die Oos-Kaap. Vir môre selfde waarskuwings wat uitgereik is vir ewige donderbuie en swaar reën. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Verspreide buie en donderbuie in Gauteng, baie nat in die provinsie. Bronkhorstspruit het dan 'n minimum van 17 en dan sien ons Carletonville is 16.25. Ons volgende provinsie is Limpopo. Enkele buie en donderbuie, Mokopane 20-30 en dan sien ons Lephalale dan 'n maksimum van 33. Mpumalanga, verspreide buie en donderbuie, Skukuza bereik 'n maksimum van 33, Ermelo 14-26 en dan sien ons Middelburg is 16-27. In KwaZulu-Natal nat in die provinsie ook, Ulundi 20-28 en dan sien ons Kokstad bereik 'n maksimum van 25. In die Oos-Kaap koel met reën wat verwag word in gedeeltes van die provinsie, Oos-London 20-23 en dan Graafrenet 17-27. In die Wes-Kaap koel sonnig in Vredendal met 'n maksimum van 30, Laingsburg 17-30 en dan Mosselbaai en George Albay 17-23. In die Noord-Kaap warm in Sutherland met 11-27 en dan De Aar het dan 'n maksimum van 31. In die Vrystaat enkele buie en donderbuie, Bethlehem 14-25 en dan Sasolburg 18-27. Ten slotte ons laaste provinsie Noordwes, enkele buie en donderbuie in die provinsie met Ottosdal wat dan 'n minimum van 16 het en 'n maksimum van 30. Dit is dan al van my en die weerdiens 'n rustige aand verder.